Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. En ja, ons is besig met Johannes 7 en ons is vanoggend vanaf vers 14 tot 18. En onthou nou, gister was daar hele ding oor die verdeeldheid van Jesus. En hy het mos nou half in die geheim na die fees toe gegaan. Nou lees ons by vers 14. Toe die fees reeds halfpad verby was, het Jesus na die tempelterrein opgegaan en begin onderrig gee. Die Jode was verwonderd en het gesê, hoe ken hy die skrifte sonder dat hy dit bestudeer het? Jesus antwoord hulle toe, wat ek leer is nie my eie nie, maar kom van hom wat my gestuur het. As iemand bereid is om sy wil te doen, sal hy, wat hierdie leer betref, weet of dit van God is, en of ek uit my eie praat. Hy wat uit sy eie praat, soek sy eie eer, maar hy wat die eer soek van die een wat hom gestuur het, hy is geloofwaardig, en daar is geen onreg in hom nie. Jo, geliefdes, die Here Jesus help ons eintlik hier geweldig baie om te vra dit wat iemand leer. Hoe kan ek onderskei of dit van God is? Ek meen, daar is mos nou baie goed. U luister ook hierdie nou op 'n YouTube kanaal. Daar's baie ander goed beskikbaar. Mense gaan na kerk toe, daar preek iemand. Hoe weet jy dat dit van God afkom? Ek wil sê, daar is twee dinge. Die eerste een is dat ek wil regtig uit die res van die skrif vir u aanbeveel, oor enige iets wat jy hoor, oor enige iets wat jy leer, gaan bid en vra vir die Here vir 'n gees van onderskeiding. O, julle, dit is so nodig in hierdie tyd. Ek kry soveel mense wat eintlik by my kom hulp soek, omdat hulle so verward is deur goed wat hulle geluister het. En dan hoor ek die goed wat gesê is, en het is nie Bybels nie. So, ek wil regtig by jou smeek. Elke ding wat jy na luister, gaan bid net eers. Vra vir die Here dat hy vir jou regtig deur sy Heilige Gees sal lei en 'n gees van onderskeiding sal gee. Dan die tweede ding, die tweede toets wat ons moet doen. Hier sê Jesus baie duidelik. Jy weet, as iemand leer of preek of iets doen, en dit gaan oor hom en hy staan op die voorgrond, dan is dit nie van God nie. As iemand preek of leer en dit gaan oor Jesus en dit gaan oor God die Vader, dan kan jy maar luister. Jy het mos nou klaar dan gebid vir die gees van onderskeiding. Maar as dit gaan en die persoon word belangrik en wat hy reg gekry het word belangrik, weet, dan weet jy, dis tyd om te loop. Ek hoop het help vir jou. Here almagtige God, ek kom bid dat U vir elkeen van ons 'n gees van onderskeiding sal gee. Daar's so baie goed, daar's so baie stemme daar buite, dat U vir ons sal lei, U vir ons 'n gees van onderskeiding sal gee, dat ons sal weet waarna moet ons luister. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.